Ja, sjoe, dankie dat U my gelei het, Here. Maak my geestelike oë oop, Vader, dat ek kan hoor. Here, dat ek U die God van hemel en aarde kan ken. Wat ervaar jy? Here, ek ervaar die baard van die Leeu. Ek ervaar die baard van die Vader. My seun. Die tyd het gekom. Daar is baie wat harde ore het en wat hardhoorend is, wat hulle ore toestop en nie wil hoor nie. Here, U was 1000-maal oorgenadig met my. U was 1000-maal oorgenadig met my, Here. Sê vir 'n volk, en sê vir Suid-Afrika, en sê vir jou eie mense, dit is tyd dat hulle harte na my toe draai. En ek is die Here hulle God, wat hulle uit hulle land uitgelei het, na hierdie land toe. Hierdie was hulle beloofde land gewees. 'n land van melk en honing, 'n land van seën en oorvloed. Maar hulle het hulle rykdom gevat en hulle het van my vergeet. En nou gaan 'n tyd kom waar hulle my weer gaan onthou. Hulle wat na my gesoek het, sal my vind. En hulle wat hulle rug op my gedraai het, op hulle sal ek my rug draai, omdat hulle nie geglo het wat ek vir hulle gesê het nie. Hulle het hulle eie afgode begin aanbid. Hulle het hulle eie rykdom aanbid. En hulle het gemaklik geraak. En hulle het godsdienste aanvaar. En hulle het denominasies geword. Elkeen op sy eie trant. Maar my het hulle nie geken nie. Van my af het hulle ver weggedwaal. Maar ek was die Here hulle God. Ja, dit was ek wat hulle uitgelei het. Soos wat ek Moses gebruik het om die Israeliete uit Egipte uit te lei, het ek hulle uitgelei. As gevolg van vervolging het hulle hierheen gekom, as die Franse hugenote en die Britse settlers. En hulle het hier kom bly, en hier het ek voor hulle uitgegaan, en ek het vir hulle weggemaak, en ek het hulle beskerm, hulle en hulle kinders. Maar hulle het nie aan my vasgehou nie. Hulle het die gode begin aanbid, van die wat 'n verbond met Satan gemaak het. En hulle het begin om hulle godsdiens het infiltreer geraak met die leringe van Satan, die leringe van sogenaamde vrymesselarij. Julle sal sê, maar kan God so praat? Dink julle dat God weet nie alles nie? Dink julle dat hy wat in die hemel is, sien nie alles en het alles gesien wat sou kom nie? Maar julle het julle harte verhard en julle het weggedwaal van my af. En ek was nog steeds genadig gewees. En in my genade het ek gehoop vir 'n volk en 'n nasie wat uitgeroep sou bly, wat sou uitkom onder die ander volke en een kant sou bly. Maar julle het julle begin vermeng en julle harte het hard geword en julle oë het blind geword en julle kon nie meer sien nie. En ek het julle oorgegee aan die wat julle aanbid het, julle meesters van ekonomie en julle meesters van sogenaamde wysheid en intelligensie en tegnologie. Maar onder julle was daar baie wat my gesoek het en baie wat in hulle eenvoud getrou gebly het, al het baie afgedwaal en net gedeelte van die waarheid gehaat. Het julle selfs met die bietjie wat julle gehaat het julle getrou probeer bly, en baie voor julle het dood gegaan, en hulle het my nooit in die land van die lewendes gesien, soos wat ek beloof het nie. Maar die wat my geregtigheid ingegaan het, die wat my geglo het, wat ek aan hulle beloof het, van die dag af wat ek hier was, hulle het my lewe binne gegaan. Hulle het die lewe binne gegaan, en het die ewige lewe gekry. Maar die beloftes, wat ek julle gegee het hulle nooit gekry nie. Die belonings wat hulle sou kry, die krone wat hulle sou kry, het hulle nooit gekry nie.
Want daar was nie 'n generasie wat getrou was om my werklik te geglo het nie. En so het generasie op generasie verbygegaan. En het verbygegaan sonder om in die beloftes van die Vader in te kom. En ek het julle lief gehad. En ek het julle getrek met bande van liefde en getrouheid. En julle seën het meer geword as gevolg van my. En die wat op my vertrou het begin om geseën te wees. Want waarlik die seën van die Here is wat ryk maak. En baie van julle het ek begin roep. En baie van julle het begin opstaan in 'n soeke na my. Want dan het julle weer in julle afgode verval. Afgode van tempelaanbidding. Afgode van die aanbidding van engele. Die afgode vir die aanbidding van julle eie kerke en julle eie bedieninge. In plaas daarvan om my te aanbid. In plaas daarvan om net my te soek. Het julle alle forme van aanbidding geskep, behalwe om my te aanbid. In julle aanbidding sê julle dat julle my aanbid, maar julle het julle stoele en julle kerke en julle weelde aanbid. En in julle gemak het julle my nie meer gesoek nie. En julle het groot geword en julle het baie geword. En min kon julle verslaan, min kon julle oorkom, want die wat teen julle gedraai het julle subtiel vervolg. Die wat my gesoek het en gesê het, iets is nie reg nie, het julle vervolg en gesê, hoe kan jy sê, hierdie is nie die kerk van Jesus Christus nie? En alhoewel ek genadig met julle was, en alhoewel sommige van julle my gesoek het meeste van julle my nie gevind nie. En julle het in julle perversie van vermengings, het julle kerke, selfs Pinksterkerke opgerig, in julle soeke na my. En so het ek sifting op sifting laat plaasvind, om uit te sif, 'n uitgekose klein hoeveelheid, wat deur die wêreld uitgespoeg sal word, wat selfs deur die kerk uitgespoeg sal word, as hulle opstaan vir die waarheid. Ja, daar is baie forme van die waarheid. Eintlik is daar net een waarheid, maar daar is baie mense wat baie gedeeltes van die waarheid het. Die waarheid sal julle vrymaak. Ek is die waarheid. Die ware aanbidders sal my ook in gees en in waarheid aanbid. Baie van julle het die gees van God nie geken nie. En daarom het julle probeer om in julle aspek van waarheid my te aanbid, sonder die gees. Maar die gees is die gees van waarheid. En hy alleen kan julle in alle waarheid inlei. En baie van julle het weer slawe geword in julle godsdiens. En julle is nie seuns gewees van die lewende God nie. Julle het nie geword wat ek julle gemaak het om te wees nie. In julle perversie het julle perverse leringe geleer in my kerk. En elkeen het sy eie kerk opgestel. Elkeen het sy eie faksie geskep om te luister na wat sy jikkende ore wil hoor. Maar nou het die tyd gekom waar julle werke getoets sal word en waar die klein uitgesoekte klomp, die klein uitgesoekte volkie, een kant sal staan en van ver af julle vernietiging sal sien, maar julle sal nie die seën van die deurbraak proe nie. Die uur is baie laat. Die tyd het gekom. Dit is ver in die nag. Daar's nie meer baie tyd oor nie. En nog steeds het julle nie wakker geword nie. Nog steeds, al sien julle al hierdie dinge, het julle nog nie wakker geword nie. En die juk op julle is besig om swaarder en swaarder te word. En die maatreëls wat ingestel word, besig om julle meer en meer te ondermyn en beheer op julle te sit, sodat julle minder en minder bewegingsruimte sal hê. Alles wat met julle gebeur, is maar net 'n voorsmaak van die werklike. 'n Lockdown is 'n isolasie, wat jou isoleer van mekaar en van God af. Wat jou isoleer omdat jy glo. Wat jou isoleer en uitsonder as 'n rebelleerder. En groot tyd van sifting het aangebreek. En baie staan voor 'n besluit om God te vertrou en dit wat hy werklik vir julle kan doen, te vertrou, omdat julle hom nie geken het op daai vlak nie,
kon hy nie vir julle deurbraak gee nie. Maar as julle hom sal vertrou, as julle julleself na hom toe sal draai, en hom sal vertrou in wat hy julle beloof het, sal hy dalk die juk van julle af kan breek, en sal hy dalk die juk kan wegvat vir 'n tyd, sodat hy selfs nog meer uitverkiestes kan uithaal, en nog meer kan kom na die boom van lewe toe, en kan kom eet van die boom van lewe. Want dit is wat ek julle wou gee, as lewe, 'n gees, wat probeer om beheer te kry oor die hele aarde, 'n Jezebel gees, wat probeer om beheer uit te oefen, met haar tentakels in elke land, en sy kyk wie sal voor haar buig, wie sal haar vrees, en wie sal haar aanbid, en wie sal die knie buig, en begin om te sê, laat ek vertrou in haar weë, laat ek vertrou in wat sy vir my kan bied. Sy is niks anders as die hoer van Babylon nie. Sy is niks anders as dit wat geprofeteer was deur die profete nie. En so is hy besig om sterker en sterker te word. Maar julle klein volkie, klein nasiekie, as julle sal glo, as julle my gees sal ken, en as my gees in julle vir julle die waarheid sal bevestig, wat ek aan julle sal stuur deur my profete, ware profete wat my hart ken. Daar sal baie profete opstaan, en daar het al baie opgestaan, en elkeen het ten dele sy gedeelte geprofeteer in gehoorsaamheid aan my, en elkeen het gesê wat hy gehoor het, en wat ek aan hom gegee het om te sê, tot die aspek van wat hy verstaan het. Maar nou wil ek 'n groter geheelbeeld bring aan my kerk, 'n werklikheid, wakker maak in julle harte, om te sê ek is 'n werklikheid, en in eenvoud, en in kinderlikheid, kan julle die God van hemel en aarde weer vind, die wat kinders is in hulle harte, sal kan glo, en die wat hulle self verneder voor die waarheid, wat deur my profete sal vloei, 'n waarheid wat julle vrymaak, 'n waarheid wat werklik lewe bring, nie 'n waarheid van kompromie nie 'n waarheid wat sê, ja maar nie, want ek het nooit verander nie. Ek was nog altyd dieselfde. Ek was nog altyd die Alfa en die Omega. Ek was nog altyd dieselfde, die eerste en die laaste. Ek is die groot ek is, die een wat aan Moses verskyn het. Ek is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. Bekeer julle en bekleer julle spoedig terug na my toe. Moenie met julle verstand na my toe keer nie, maar keer met julle harte na my toe. Keer met julle harte na my toe. En ek sal julle terugdraai na julle vaders toe. En ek sal julle harte oopmaak. En julle harte sal begin om te verstaan. En julle sal weet met julle gees, saam met God se gees wat getuig in julle, dat julle kinders van die lewende God is. Dat julle seuns en dogters van die Allerhoogste is. En dan sal ek julle volk omdraai. Dan sal die wat hulle self voor my en selfs voor mekaar verontmoedig, sal gehoor word in die hemel. En ek sal die gebede van duisende en selfs miljoene hoor, wat na my draai. En dan sal dit wat Jesaja oor julle geprofeteer het, en dit wat hy uitgeroep het, oor 'n nasie wat geregtig sal wees, kan plaasvind. En dan sal die dubbeldeure vir julle oopgemaak word. Maar moenie voor die tyd dink, dat julle uitgeroep is, sonder om te bekeer nie. Moenie voor die tyd dink, dat God gaan julle oorsien nie, dat julle sy uitverkore volkie is nie. Want waarlik, die juk wat nou op julle is maar nog net 'n ligte juk. Maar wanneer die juk kom, wat geen mens oor die aarde sal kan breek nie, en wat God oor julle sal toelaat, omdat julle in julle slawerny slawe wou wees, sal 'n slawerny oor julle kom, soos die aarde nog nooit gesien het nie. Maar hulle wat hulle oë op my vestig, hulle wat hulle oë op my hou, hulle wat my ken uit hulle hart uit, en nie net uit hulle verstand uit nie, hulle sal weet dat ek die Here hulle God is, wat hulle uit slawerny uitgelei het, nie om weer slawe te word nie, maar om vry te wees,
en werklik te weet dat ek hulle lief het, dat ek vir hulle 'n weg gemaak het, dat ek vir hulle 'n deur oopgemaak het, en dat die wat my glo, vir hulle en voor hulle sal ek 'n oop deur sit, wat niemand kan toemaak nie. En ek sal my gees op hulle uitstort, en hulle sal verstaan wat dit is om werklik wedergebore te word. Wedergebore te word na die gees, en nie net na die vlees nie. En dan sal julle julle afgode neergooi, soos viltvelle, en julle sal julle afgode afgooi van julle af, en julle sal nie langer daaraan vashou nie. Julle sal nie meer in twee minds wees. Jy sal nie meer in twee gedagtes wees oor my nie, maar julle harte sal op my wees. Soos 'n stroom van lewe sal julle harte op my wees, en julle harte sal gefokus wees, en julle sal Christus voor julle sit, en julle sal hom ken, soos wat hy julle ken, en julle sal sy volk wees, en julle sal sy stem ken, en julle sal deur sy stem gelei word, en julle sal nie deur baie stemme van baie denominasies gelei word meer nie, en ek sal julle faksies verwyder, as julle julleself voor my verontmoedig, as julle julleself voor my verneder, en erken, dat julle hulpeloos is, dat julle is soos blindes, wat in 'n donker kamer rondtas, en nie weet waarheen julle gaan nie. Julle ken nie julle linkerarm van julle regterarm nie, en ek sal julle lei, en ek sal julle uitlei, en ek sal julle inlei. Ek sal julle uitlei uit die leenheid, ek sal julle uitlei uit die misleiding uit, en ek sal julle inlei in die koninkryk van liefde in. Ek sal julle inlei in die koninkryk van lewe in, en julle sal inkom, en julle sal 'n feesmaal saam met my hê, en julle sal sit by my tafel, en julle sal eet van die vrugte van die ewige lewe. Maar as julle nie julle jukke afgooi nie, en as julle in julle godsdiens bly, dan sal julle godsdiens wees soos 'n staf waarop jy vertrou. Maar as jy op hom druk, sal hy breek. En hy sal nie net breek nie, hy sal in jou sy insteek. En dit waarop jy vertrou het, sal van geen waarde vir jou wees nie. Want jy het gesê in jou dag, toe God jou geroep het, ek ken hom, ek hoef niks te verander nie. Maar min het jy geweet dat jy hom glad nie ken nie, want jy ken nie sy gees nie. En die bietjie wat jy van hom geken het, selfs dit is pervers en verdraai. En daarom is julle 'n perverse en 'n verdraaide generasie, net soos in die tyd toe ek hier was. En ek vir hulle gesê het, julle perverse en verdraaide generasie. Maar as julle my glo, sal julle siektes van julle afval. En dit wat hou vas op julle gehad het, van alle forme, sal hulle hou vas op julle verloor. En julle sal begin om te proe wat ek bedoel het. En jy sal begin om te verstaan wat die plan van die Vader nog altyd was, vir die wat hom glo. En vir die wat werklik glo, deur hulle sal ek begin om wonders en tekens te doen. En moenie twyfel in julle harte nie, want die hart het die vermoë om te verstaan wat God sê. Die verstand sal probeer om logies te redeneer en te beredeneer en sê, kan dit werklik God wees? Maar die hart weet. Die hart weet. Daarom luister na wat my gees vir die kerke sê. Klein volkie, uitgekose nasie, jy wat ek van die eindes van die aarde afgeroep het. As jy begin verstaan wat jou roeping is en waarvoor jy geskep was, dan sal jy nie meer vrees nie. En jy sal terugkeer na my toe in sak en as. Jy sal terugkeer na my toe met jou hele hart en weet dat die uur het gekom. Die uur het gekom om wakker te word. Nie net nou, omdat die moontlikheid vir julle verdrukking groot lyk nie, maar nou dat julle my leer ken, selfs te midde van hierdie dinge wat besig is om rondom julle te gebeur en dreig om julle volk te verswelg en selfs te vernietig en totaal en al to annihilate them, totally annihilate them. Maar as julle bekeer, selfs soos in die tyd van Esther, en julle keer na my toe, en julle hoor my stem, en julle hoor dat ek julle lief het, en julle hoor dat ek nie gekom het om julle te oordeel nie, maar om julle lewe te gee, en dat ek hierdie woorde aan julle gee, omdat ek julle lief het, dan sal ek julle nasie omdraai, en ek sal 'n heidense volk, wat my nie geken het nie, na my toe draai. Hierdie profesie is net vir julle,
as gevolg van julle roeping. Dit maak nie die roeping van die wat geken was as heiden nie, enigstens minder nie. Want ek het vir myself uit die heidene, het ek 'n volk geroep en 'n nasie wat gaan voortspring. Hulle het hulle eie dinge wat hulle moet oorkom, maar hulle sal julle verneder, want hulle sal my glo. En ek sal hulle 'n volk en 'n nasie maak, wat julle jaloers sal maak. Ek sal hulle seën, ver bo wat ek julle geseën het, as hulle my glo. En ek sal in Afrika, sal ek hulle oprys, in stede en in lande. En hulle sal opstaan, en hulle sal my volk wees, en ek sal 'n God vir hulle wees. Ja, dieselfde God, die God van Abraham, die God van Isak, en die God van Jakob. Want hulle is ook deel van die afstammelinge van Abraham, Isak en Jakob. Net soos wat julle deel van die afstammelinge is van Abraham, Isak en Jakob. Julle het net noord getrek, terwyl hulle suid getrek het. Hulle het getrek, lank voordat julle getrek het, en hulle het nasies en volke geword. Julle het lank daarna, het julle noord getrek, en julle het nasies en volke geword. Maar die God wat alle dinge weet, hy oordeel geen volk of nasie nie. Hy oordeel hulle nie volgens hulle kleur, of volgens hulle stam, of volgens hulle bloedlyn nie, maar oordeel hulle volgens die geregtigheid van Christus. Hy is julle geregtigheid, en slegs in hom het julle ware geregtigheid. O, my volk, die nasies, sal na my toe keer in hierdie laaste dae, en voor my troon sal staan, volke en nasies, van alle kleure en geure. En groot sal die blydskap wees, en die gejuig voor die troon van God, wanneer liefde almal met mekaar verenig. En blydskap sal kom as gevolg van broer wat broer herken, en suster wat suster herken. Etniese volke en nasies van oor die hele aarde, vanuit die noorde, die suide, die ooste en die weste, sal kom na die tafel van God toe en kom aansit om te kom eet by die bruilofmaal. En daar sal groot blydskap wees. Daar sal groot gedruis van nasies wees en volke wat God sal eer vir ewig en ewig. Want groot is die Almagtige, die een aan wie alle autoriteit en heerskappy en alle mag in hemel en op aarde behoort. En hy sal tussen hulle deurry, en hulle sal op hulle knieë voor hom val, en hulle sal hom loof, en hy sal voor hulle uitgaan, en hy sal hulle inlei na groen weivelde, na waters waar rus is. Waarlik kyk, die tyd is min, daar is nie meer baie tyd oor nie. En nou reis ek julle op, en bring ek julle by mekaar. Moenie meer aan julle afgode vashou nie. Afgode van groot organisasies, wat besighede geword het nie. Dit het nie so begin nie, dit het begin met 'n hart, wat God lief gehad het, maar het geëindig in 'n besigheid. En op die ouende het julle eie koninkryk geskep, en julle het van mekaar verdeel in name, en gedink, dat dit sal voor God regverdig wees. Maar God is regverdig, en oordeel almal volgens die regte oordeel, en die regte standaard. En ek sal julle verenig, as een magtige nasie, as een magtige kerk, my kerk, sonder naam, sonder vooropgestelde idees. Elkeen en almal sal my volg en my ken, en julle sal my gees ken, en julle sal my hart ken, en julle sal weet dat ek die waaragtige is, dat ek die God is, wat julle nog altyd gesoek het. Ek sal julle jukke breek, wat oor julle was, en die siektes, wat aan julle gekleef het, sal van julle afval, soos vuil lappe, en my gees sal deur julle lewe, en ek sal julle uitroep as profete, en as evangeliste, sal ek julle uitstuur in die ander volke en nasies in, as julle my glo. Hulle het ook dieselfde kans, maar nou is dit julle beurt, om te sien of julle gaan glo, en of julle die woord, wat ek deur my profete vir julle sal stuur, sal aanhang en gehoorsaam, en ek sal groot wondertekens onder julle begin doen, en julle sal my waarlik ken,
soos min volke en nasies in die wêreld my geken het. En die woorde van die profete, selfs die profete van ouds, wat oor julle geprofeteer is, sal waar word. En julle sal my gees sien uitstort op alle vlees. En my gees sal soos strome van lewende water deur almal vloei. En almal sal een wees in my gees. En die siekes onder julle sal al minder en minder word. En ek sal julle as 'n volk en 'n nasie, soos Israel was, onder die wolk van my teenwoordigheid intrek. En julle sal leef as 'n geseënde nasie. En ek sal julle leiers opstel, as leiers wat my liefhet. En ek sal verwyder onder julle die korruptes. En ek sal verwyder onder julle hulle wat gesteel het, en korrup was, en hulle voorvaders se geeste aanbid het. En hulle sal kragteloos wees teen julle. Nie omdat julle wapens opneem om oorlog te maak nie, maar omdat julle julle harte na my toe gedraai het. En dan sal julle waarlik my sien voor julle uitgaan, as julle aanvoerder, en as julle opperhoof, en as julle prins, en as julle koning. En ek sal vir julle God wees, en julle sal vir my 'n volk wees, wat heilig is. En ek sal julle monde salf, en dit sal reën, en julle grond sal vrugte dra, en julle sal dit wat julle gesoek het, sal julle vind. En my koninkryk sal op die aarde heers deur julle, en geen koninkryk sal julle kan verslaan nie, selfs nie tot die dood toe nie. Halleluja.